Ja, goeiemiddag. Albert, dankie vir die nominasie. Die lockdown het 'n paar voordele. Een van die voordele vir my is dat ek nie meer in verkeer hoef vas te sit deur gelulies nie. So in die oggend het ek nou 'n bietjie meer tyd om saam met my vrou te spandeer. So wat ek doen is ek staan op en dan maak ek koffie en terwyl ek besig is daarmee dan gaan voer ek die voëls, gooi vir hulle saad in hulle mandjies en dan op die einde dan lê ek en my vrou in die bed, drink koffie, begin die dag op 'n goeie noot. En dan kyk ons hoe eet die voëls en dit is vir my baie oulik om te sien die mossies en die duwe, die hiërargie wat hulle het en as die saad nou op die einde klaar is, dan pik hulle rond op die gras en in die tuin en hulle vind tog baie ander goedjies om te eet en die skrifgedeelte wat na my toe gekom het of wat ek aan gedink het is terwyl ek nou die mossies so gesien het is in Matteus 6 vers 26. Ek sal vir julle lees. Dit sê kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie. Hulle maak nie 'n skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur om te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En dit is so waar. En ek is nogals iemand wat geneig is om oor alles te stres. Maar die boodskap is net weer eens dat die Here sal vir ons sorg. Waar stres ons? Waar bekommer ons? Ons vertroue moet in die Here wees. En verder in Matteus 31 sê hy vir ons: julle moet julle dus nie bekommer en vra wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waar ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. En die bemoediging van my toe ek net weer die stukkie lees is dat ek moet net ophou worry oor môre of om my kampie die net gaan maak hierdie tyd. Dit is alles tog sulke tydelike dinge hier reg rondom ons en dit verander so vinnig en al verander alles reg rondom ons. Een ding wat ons op kan staat maak is op ons verhouding met die Here. Dit is een ding wat niemand van ons of kan wegvat nie. Hy het die werk klaar gedoen in my hart, hy het vir my klaar verlossing gegee, en maak die saak of die corona kom of bly nie, ek weet dat ek 'n kind van die Here is. Dit is iets wat vir altyd by ons gaan bly as ons daaraan dink. Ons weet hier is net 'n tydelike plek vir ons, en dat ons huis eintlik in die hemel is. Dit is waarheen ons gaan, en dit is eintlik waarheen ons nou uitsien om met die Here te ontmoet. En daar is ook 'n stukkie in Matteus wat sê skat in die hemel. En dit is, die Here is ons skat. Die Here is in my hart en dis waar ons wil wees. Dit is waar ons nou uitsien. En so as ek nie julle net kan bemoedig met hierdie stukkie is, laat ons nie worry of stres oor wat met ons gaan gebeur nie. Want die Here is in beheer. Hy sal ons stuur, hy sal ons lei en hy sal vir ons sorg. Ons weet dit en hy is met ons. Hy is vir altyd in ons harte. En dit is wat my wel bly maak vandag. En ons kan net dankie sê, dankie vir die Here vir wat hy gedoen het, hoe hy met ons werk, die daaglikse boodskappe op my foon. Hy hou aan om ons te bemoedig en met ons te werk en ek is so baie baie dankbaar daarvoor. So ek hoop julle vind ook 'n bemoediging in hierdie skrifgedeelte is om te weet dat die Here in beheer is en dat ons nie moet worry nie. Laat ons liewer seker maak ons verhouding met die Here is daar en dat ons vra elke dag vir sy wil in ons lewens. Ja, so dankie vir geleentheid om met julle te kan deel en ek hoop dis 'n bemoediging en ja, wees veilig julle. Dankie.